Die glans, die prestige, alles in die Sunbet Arena op 10 September. Die Ontbytsake Toekennings 2026 met internasionale kunstenaar Lauren Allred, die stem van Never Enough. Never enough, never enough for me, for me, for me. For me. 'N Rooi tapyt toekenningsaand saam met Sake Elite. Ook met optredes deur Elvis Blue, Tarryn Lamb en Elandrey. Kaartjies is beskikbaar vanaf 1 Mei by tixa.co.za en Ontbytsake se kaartjieskamer. Wat 'n ongelooflike stem. Ons gesels verder met Louis McLaren en Alicia Potgieter het nou ook by hom aangesluit. Louis, hierdie advertensie is nou gemaak met hierdie superrekenaar en dit word nou die ondersteuningsplatform half vir 'n baie belangrike aand in Ontbytsake se jaarlikse kalender en dit is ons toekenningsgeleentheid. So vertel vir ons hoe hierdie goed gaan saamwerk. Ek dink wat belangrik is, is die toekenningsaand, 'n groot gedeelte van die aand, dit wat mense gaan ervaar, gaan AI vir ons daar stel. Ons gaan vir mense 'n visuele ervaring gee die aand wat min nog in Suid-Afrika gesien het. Maar die belangrike ding is, die toekenningsaand bring 'n klomp van hierdie goed bymekaar, maar ons is besig om die brug te bou tussen Suid-Afrikaanse besighede en internasionale beleggers en markte. En Lauren Allred is 'n goeie voorbeeld van excellence, jy weet, om die beste van die beste te kry, en die toekenningsaand gaan dit tentoonstel. Nou Alicia, as ek verder met jou kan gesels oor die toekenningsaand uit 'n vermaaklikheidshoek, wat kan mense nog verwag van die 10de September? Charlene, dit gaan 'n wêreldklas belewenis wees. Soos julle nou gesien het, natuurlik al die kykers ook, ons internasionale sangeres Lauren Allred wat vir ons gaan optree. Top Suid-Afrikaanse kunstenaars. Ons het Elandrey, Tarryn Lamb, ons het vir Elvis Blue. So ons het fenomenale kunstenaars wat gaan optree. Dan het ons natuurlik ook vir Andrew Tim wat 'n ongelooflike visuele produksie vir ons aan mekaar sit. Ons AI span, soos wat julle nou gehoor het by Louis ook, gaan ook betrek word en dit gaan die mense stom slaan oor wat daai aand beleef gaan word. Hulle gaan natuurlik ook, soos enige gewone wat ons toekenningsaande is, daar's rooi tapyt met bekendes. Daar gaan ons mede-MC is Minkie van der Westhuizen. Daar gaan wynproegeleenthede wees van top wynplase, gewone 5-ster aandetes wat ons ook elke keer vir ons mense aansit. En dan natuurlik, ons wil hê die mense moet weet, as hulle by daai deure instap, is dit 'n wêreldklas belewenis wat hulle ervaar. Dit is nie sommer net 'n gewone besigheidstoekenningsfunksie nie. Nou besighede wat nou al regtig waar opgewonde is om deel te wees, hoe kan hulle 'n kans staan? So al die ontbytsake ondernemings wat in 2025 geadverteer het, sal nou binnekort ook skrywe ontvang van ons span af. Dit sal al die detail en besonderhede van die funksie op hê en al die kategorieë en meer inligting oor deelname natuurlik ook. Ons gaan ons gewone kategorieë ook hê, soos ons beste ateljee onderhoud, maar daar gaan nuwe kategorieë ook wees, soos vir wyntoerisme as ook ons AI platforms wat ons skep. En dan op die aand gaan ons weer die wenners ook aankondig en ons algehele wenner vir ons onderneming van die jaar ook. Fantasties. En as kykers ook wil deel wees van hierdie aand, waar kan hulle kaartjies kry? Hulle gaan moet vinnig spring. Die eerste plek wat ek wil hê kykers na toe moet gaan, is ons Ontbytsake webwerf, so dis ontbytsake.co.za. Binne in ons sakewinkel het ons 'n blad kaartjieskamer en al die deelname, al ons inligting, alles sal daar wees, die pakkette wat beskikbaar is. En dan vanaf 1 Mei gaan die kaartjies formeel beskikbaar ook wees op Tixa om te kan koop. Jy het nou gesê ons moet vinnig spring. Hoe vinnig is vinnig? So daar is net 1000 kaartjies beskikbaar en daar is reeds 300 van dit opgeneem. En dis moet sê, dit is topkunstenaars, dit is 'n 5-ster belewenis en die produksie wat aan mekaar gesit word, is net wonderlik saam met hierdie topkunstenaars wat gaan optree. En natuurlik, dit is ook 'n unieke sakegeleentheid vir die mense om saam met invloedryke mense betrokke te wees. Ja, baie redes om baie opgewonde te wees. Maar Louis, net 'n laaste woord van jou af terwyl ons nog tyd het. Wat is die vooruitsigte vir Ontbytsake se toekenningsaand as jy nou al by kunsmatige intelligensie trek? Wat sien jy oor 15 jaar? Want dit is waar ons glo hierdie toekenningsaand gaan. Kyk, die een ding wat uitstaan En jy kan met baie mense gesels in die buiteland. Suid-Afrikaanse besighede is wêreldklas. En is tyd dat ons vir mense wys ons doen wêreldklas toekennings. Ons het wêreldklas besighede en daar's beleggers in die buiteland wat waagkapitaal het wat hulle in Suid-Afrikaanse besighede wil belê, maar daai brug is nie gebou nie. Ontbytsake en Ontbytsake se AI program gaan die brug bou tussen Suid-Afrikaanse besighede, internasionale markte en internasionale beleggers. En daai aand gaan dit tentoonstel en daar's een of twee verrassings wat ons nog nie kan aankondig hier, maar is groot. So kyk uit. So mense moet definitief ingeskakel bly op Ontbytsake om meer te leer. Daar het julle nou, as jy ernstig is oor jou besigheid of net deel wil wees van iets besonders. Hierdie is die een aand van die jaar wat jy nie kan mis nie. Ontbytsake Toekennings 2026 beloof om regtig groot te wees. So kry jou kaartjies, jy het dit gehoor, vinnig, betyds, vanaf 1 Mei op Tixa of ons Ontbytsake kaartjies sakekamer.